Goeienaand, alle Kruiskyk familie, is weer eens een voorreg om hier op hierdie platform te kan wees. Ek groet in die wonderlijke naam van die Heere Jesus Christus en ek is blij om weer vanaand hier te kan sit om een boodskap te bring. Ek is blij dat die Heere my as een wissel kan gebruik vir hierdie boodskap. Mens moet altijd gewillig wees vir so'n boodskap en om die werk van die Heere te kan doen, moet jy gewillig wees. Soos die mense tree gee, sal die Heere intree en hy sal vir jou bystaan, hy sal jou ondersteun. Hy sal jou fondasie kom word en hy sal ook jou hoeksteen wees, soos gee hom die prys en die lof en die eer. Vanaand gaan ons een bykie praat, ek het so 'n paar skrifte wat ek wil opbring, die Heer het met my gepraat en die Heer het vandag vir my gesê, ek moet praat oor vrees, die geese van vrees. In hierdie tyd, in hierdie pandemie van wat ons doen, sit mense met verskriklike vrees, hulle het vrees vir enige iets, mense wat hulle werk verloor het, vrees, mense wat siek is, vrees vir hulle lewens, vir die dood. So die Heer het gesê, bring hierdie uit 'n bietjie, verduidelik vir die mense van die type vrees en hoe om daaroor te kom. Kinders van die Heer mag eintlik geen vrees het nie, van as jy geloof het, moet jy nie vrees het nie, as jy liefde het, moet jy geen vrees het nie. So ons gaan daaroor praat. So my titel vanaand gaan wees, in Engels, it's going to be the spirits of fear. So ons kan lees daar in 2 Timoteus 1 vers 7, waar God het sê in die woord spreek, Paulus praat met Timoteus, hy skryf een brief aan Timoteus, Paulus sit in die tronk, en hy skryf hierdie brief aan Timoteus, hy is al in sy einde al, hy weet hy gaan opgeoffer word, en dat hy moet vir Timoteus bemoedig. So hy sê dan in 2 Timoteus 1 vers 7, hy gaan het in Engels lees uit die Nuwe King James Version, en hy sê, for God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. So ons kan sien dat toe God ons skape, kan ons dit bevestig, ons kan gaan na Genesis 2 vers 7, en dis na die opsomming van wat God gedoen het, kom hy op die 6de dag, en hy skape mens, en hy sê in Genesis 2 vers 7, and the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life. So ons kan sien, God het sy gees in mens geplaas. So aan kan ons teruggaan wat Paulus aan Timoteus sê, en hy kan sê, God het nie vir ons 'n gees van vrees gegee nie, maar hy het vir ons 'n gees van krag en liefde en dan ook van 'n sound mind gegee, sodat ons kan discern, sodat ons kan onderskei die verskille wat verkeerd, wat reg en hoe dinge gesê word as 'n kind van die Here. So die Here praat hier met kinders van die Here. En dit is 'n voorreg om in hierdie gees te wees, al het almal dieselfde gees. Besluite wat jy maak in jou lewe is iets anders. So het bring jou na die Here toe of hou jou weg van die Here af. Ons weet die duiwel, die skrif sê, die duiwel is soos 'n brullende leeu, soos 'n brullende leeu. Hy is nie 'n brullende leeu nie, daar is net een leeu, dis die leeu van Juda. Hy sê, he's the lion and he's the lamb, so ons dankie vir die God wat ons, na ons kyk soos 'n lam. Die man van God sê, hy kyk na ons soos 'n lam, wat sy kinders is, kyk hy na ons soos 'n lam, maar vir ons vijande, die wat teen ons is, kyk hy soos 'n leeu aan. So daar is 'n bemoedigende woord daar, en ons prys die Here daarvoor. So ons gaan kyk in Genesis 2 vers 7, hoe die Here die mens geskaap het. Ek het al voor die dag gepraat, en ons praat oor vrees, so wat ons ook vierkie verder gaan, kan ons kyk nadat hy geskaap het, het hy hulle geïnstrukteer, hoe om in die tuin te werk, of die tuin te bewerk. Ons kan sien sonde beginne intree daar, ons sien hoe die serpent inkom, en die serpent beginne sekere woorde, sekere sinne gebruik, om die vrou te verlei. Die openbaring was aan ons gegee, wat sê, die volle openbaring was aan Adam gegee, maar nie aan Eva nie, dit was Adam se plig, toe God vir Adam die autoriteit gee, oor alles het hy om die autoriteit gegee oor die vrou ook, so hy moes alles geopenbaar het aan die vrou, wat hy weet, en het nie, ergens moes hy dit nie gedoen het nie, want toe die slang na Eva toe kom, toe kon hy haar verlei met sy woorde, en haar gedagte draai, en haar kyk, die manier wat sy kyk, kon hy ook verander, want toe sy voor jy na die vrug kyk, toe sien sy, sy mag dit nie doen nie, maar toe die slang met haar gesels, en vir haar sê, sekere dinge, en toe sien sy, maar dit is eintlik goed, so, jou sien kan sleg, of jou sien kan goed wees, so in hierdie geval was dit slegte sien gewees, ons gaan kyk na Maria toe, die engel Gabriel na Maria toe kom, en sy het hom gesien,
En sy kon hom toe ook vra die manier van groet, hoe hy gegroet het, kon ons sien dat sy was verbaas gewees oor hoe die engel Gabriel haar groet. Want sy was nog nie 'n moeder gewees, maar die manier wat sy toe kyk daarna, het sy gekyk op die Here, sy het gefokus op die Here, dus kom sy die seën kon bring. Omdat sy was rein, sy was skoon van mind, soul en body, sound mind, sound body en sound soul. So God het haar uitgekies onder alle vrouens. Sy was nie die enigste maagd wat daar was nie, maar sy was die een wat die naaste aan die Here gelê het, aan die voete van die Here gelê het. So dis 'n wonderlike ding vir 'n vrou om altyd aan die voete van God te bly. Maar ons gaan nie bietjie wegdwaal nie, ons kom terug na die skrif toe, Genesis 3 vers 10, sê, so he said, I heard your voice, en dis Adam wat met God praat, so die story rondom, hierdie ken jy al, by al, wat gebeur het is, hulle het toe van die vrug geëet, God het kom wandel in die tuin, hulle het hulle weggesteek, omdat hulle geweet het wat reg en verkeerd is, en daardie moment vind hulle ook uit wat sonde is, so hulle het toe aan 'n gees van vrees ontwikkel, daar is selfe moment wat hulle aan daardie vrug eet, of deelneem aan daardie vrug, besef hulle maar, hulle het iets verkeerds gedoen, en as jy gewoonlik iets verkeerds doen, het jy 'n vrees, jy gaat vrees, jy word gevang, jy word uitgevang, jy word gestraf daarvoor, so hulle het hulle toe gaan bedek met vyeblare, hulle het hulle weggesteek, en God kom wandel, en God vra vir die man, man waar is jy, en Adam se woorde is die volgende, hy sê, so he said, I heard your voice in the garden and I was afraid. So toe hy van die vrug eet, toe kom die vrees in. So die vrug, die sonde, het toe vrees geword, het vrees gebring. God het geen, het nergens beplan dat daar ooit vrees sal wees nie. Daar sou net liefde wees, daar sou eenstrydigheid gewees het, maar toe die slang met Eva haar verkil, toe bring hy vrees en so, sy woorde wat hy aan haar gebring het, die heel eerste keer is dat waar dat julle mag nie van die vrugte van die bome in die tuin eet nie, en God het spesifiek gesê, julle mag van al die bome eet, maar nie van hierdie boom, die boom van die lewe en dood nie, van reg en verkeerd nie, so, en hy vis toe met, by Eva om te hoor, wat hy klaar weet, net om haar mindset te begin verander, vraag hy so een vraag, en sy sê, nee, ons mag, maar nie van daardie boom nie, en, hy sê van, maar, dis die ware, jylle sal nie doodgaan nie, wat toe alleen, draai toe oor en alleen, so van sien, van hoor kom die sien, en met die sien het sy gesien, dis goed vir die oog, maar dit was nie goed vir die siel, die ander skrif sê, dat die oog is die siel, is die lamp is die licht van die lichaam, so sy sien toe verkeerde, sy neem van die vrug en vrees tree, en vir die heel eerste keer in die Bybel kom vrees in die Bybel, so daar het die Here gesê, moet ek net op uitdring, dat het vrees het daar begin, en dan sê die Here, kom ons brei een bykie uit meer oor die type vrees wat ons kry, die Here gesê vir my, ek moet bykie gaan research, en ek kyk in die skrifte, en daar is twee type vrees wat jy kry, so ons kan sien, ek het so een berigje gelees, en die berigje sê, the Bible mentions two specific types of fear. The first type of fear is beneficial, and is to be encouraged. The second type is a detriment, and is to be overcome. So, the first type of fear is fear of the Lord. So, ons gaan lees een skrif, en daar sê 2 Timoteus, en sê, for God has not given us a spirit of fear, but of power, and of love, and of a sound mind. Ons kan bykie verder lees, ek wil net goed daar die skrif kry, Deuteronomium 6:13, sê, thou shalt fear the Lord thy God, and serve him, and swear by his name. So, daar so is een skrif wat ook bewys, van die type vrees wat ons het, so die eerste vrees, is een beneficial type vrees, is een vrees vir God, maar nie een vrees vir God, omdat jy bang is vir hom, maar een vrees van respect, een vrees van sy grootheid wat hy het, so dat iets to be encouraged, ons moet hierdie, moet ons die mense bemoedig mee, dat die vrees van God wat jy moet het, is die selfde soos die liefde van God wat jy moet het, is een teken van respect hierdie vrees, as jy vir die baas werk, gaan jy nie slecht praat, as jy een goeie man is nie, as jy een goeie man is, gaan jy goed praat van hom, jy gaan sê, hy is een goeie baas, en jy gaan nie daar die type vrees, jy gaan een vrees het uit respect het vir hom, maar nie een vrees omdat jy jou wil seer maak, God wil ons nie seer maak,
daar is skrifte wat het bewys, hy wil ons die seer maak, jy gaan bykie ander daar oor, so ons het hierdie beneficial fee, wat ge-encourage word, soos voordelig vir een kind van die Here om hierdie vrees te het. So daar is baie skrifte in die Bybel wat praat oor vrees, ons gaan kyk in Markus en Matthäus en Lukas, Prediker praat baie van vrees, hy sê vrees doen dit en vrees doen dat, ons gaan daar uitkom, die anderse detriment is een nadeel, is een vrees wat ons moet oorkom, so as een kind van die Here moet jy beginne werk dan, dus kom ek sê, as jy wil staan vir die naam en saak van hierdie Here Jesus Christus, vir hierdie koninkryk wat jy eendag wil inwees, of deel wees van hierdie koninkryk, moet jy bold kan wees, ek het een rikkie terug gepreek oor een bold in besitte, hy is fearless in the face of danger, so hier kom ons weer met een vrees, vandag sal ons met verskillende type vrees, ons het vrees vir ons ouders, vrees vir ons self, ons het vrees vir ons kinders, ons het vrees vir hierdie coronavirus, en alle type vrees, ons het die vrees dat jou werk gaan verloor, ons het vrees dat jou werk verloor, en hoe gaan jy voorsien, so ons het al hierdie type vrees, maar hier sê die Here, dis een type vrees wat een nadeel gaan wees vir jou, jy moet oorkom, en hoe oorkom jy? Jy gaan het oorkom deur die beneficial type vrees, die vrees vir God, die belofte in God, wat jy moet het, so, ons sien hierdie type vrees, so, beneficial, die verduideliking van beneficial, of as ons om een bykie gaan uitbreek, betekent, is goed, it's favorable, it's good, it's advantageous, so, as een advantage vir jou leven, om God te vrees, ek het altyd as een kind gedink, maar hoekom moet ons God vrees, en ek het nooit kon verstaan, reerig, tot die Here dit self kom openbaar het, dit is net om positief te wees in jou leven, die vrees is een positieve ding, die vrees hou jou weg van die verkeerde dinge van die wereld, as jy daar die vrees en daar die type respect vir die God van die hemel en aarde, die God van Isaac en Jacob, van Esau, van Elijah, daar die vrees het vir God, dan kan God jou gebruik, dit is jou basis waarop jy moet begin, liefde en vrees, soos weer detrimental type, om detriment te wees, is to cause harm, hierdie is een vrees wat jy moet oorkom, so daar is mense wat, die vrees wat hulle kan doen, maar die Here sê, hy sorg vir emoties, en dan sê hy ook, hoeveel meer beteken julle vir my, so ons kan sien dat die belofte van God is daar, dat ons beteken so baie vir God, en ons as kinders van die Here moet nie eindelijk vrees het nie, maar ons kom daar naartoe, ons as een kind van die Here, ons moet bold wees, ons moet boldness betoon, ons moet ambassadeurs wees, vir hierdie boodskap en vir die koninkryk, wat ons op pad is naartoe, so ons kan sien, dan gaan ons weer terug, die voordeel daarvan, ons gaan na Deuteronomium 6 verses 13, thou shalt fear the Lord thy God, and serve him, and swear by his name, ons kan sien ook, dat die eerste gebod sê, ons moet God lief het, en ons moet ons naaste lief het, soos ons onszelf lief het, dit is een preek vir een ander dag, maar dit is die grootste gebod wat jy het, so door liefde het jy geen vrees, daar is baie bewyse daarvan, dat sommige mense, hulle sê, ek sal die bullet vat vir jou, so hy sal die skade omself aan doen, ons kan een voorbeeld van die Here Jesus gaan ster vir ons op die kruis van Golgotha, en wat gebeur daar, hy het sy leven afgelê van, as gevolg van liefde, maar ons kan sien die aand voor dit, wat hy in die tyd van Getsemane is, het hy gebid en hy was beangst, wat beteken hy was bevrees gewees, en ons kan sien in 'n ander skrif, die een skrif sê, hy het in gebed gegaan, 'n ander skrif sê, die engel het gekom om hom te bemoedig, so sommige keer is daar vrees, en jy het niemand wat jou kan bemoedig daar oor, so ons kom vanavond en ons kom probeer op een bemoediging wees, dat hierdie type vrees wat jy regtig moet eindelijk het, gaan die detrimental type vrees overkom, het gaan het overkom, so ons kan teruggaan en ons sê, ons kan sien, hier is een nadeel, hierdie tweede type vrees, wat jy moet oorkom, het is een nadeel vir jou, en dier die eerste vrees van God wat jy het, leer belofte in, so, hy sê in Deuteronomium 6 vers 24, Deuteronomium 6 verse 24, this is, ons kan sien, thou shalt fear the Lord, Deuteronomium 6 verse 13, sê, thou shalt fear the Lord, thy God, and serve him, and swear by his name, why? Why must you fear? Why must you serve him, and swear by his name?
So in Deuteronomium 6 verse 24, hier het vir jou antwoord. Hy sê, and the Lord commanded us to do all these statutes. Wat beteken, God het hierdie wette in plek gestel om God te vrees. So he says, to do all these statutes, to fear the Lord our God for our good. Nie vir enige iemand, die vir jou eie goed, vir jou eie welbeha, moet jy God kan vrees. Hy het dit gecommand, hy het gesê, dat is een wet wat so gestel is. Hy sê, vrees God. Sodat vir jou eie goedheid kan wees, vir jou eie welbeha kan wees. Always that he might preserve us. So die rede hoekom hy ons die vrees van die vrees leer, is omdat hy vir ons eie goed dit wil doen, vir ons eie welbeha wil doen, maar hy wil ons ook preserve, hy wil vir ons een plek bereik, hy wil ons een kant hou, hy wil ons beskerm en bewaar, van preserve beteken om iets veilig te hou, om iets te beskerm en te bewaar. So hier is skrif in Deuteronomie 6 vers 27, bevestig die skrif in Deuteronomie 6 vers 13, wat sê ons, thou shalt fear the Lord, and serve him, and swear by his name. So by this, he commands us and to fear him for our own good. And he will preserve us. Hy sal ons beskerm. Hy sal ons bewaar. Maar ons moet in daarie vrees van God bly. Wat eindelijk een respect vir sy grootheid is. Wat eindelijk een liefde vir sy grootheid is. Dit moes nooit so gewees dat ons een vrees gehad het vir God. Want hy wil wandel. Maar as gevolg van sonde wat kom intreed, het hierdie gebeur. En God moet vrees gebruik. En liefde gebruik om vir ons te hou by die voete van die Here. Ons kan ook sien wat hier gebeur. Ons kan sien dat in Psalm 111 vers 10, fear of the Lord brings with it many blessings and benefits. So ons kan sien daar, Psalm 111 vers 10, wat val onder hierdie vrees van God? Hy sê, it brings blessings, many blessings, and it benefits us. So om in die vrees van God te wees, is a blessing, en dit is a benefit. Proverbs 1 vers 7, Proverbs 1 verse 7, says, leads to life, rest, peace, and contentment. So ons kan sien, ons kry daar lewe, ons kry rus, ons kry vreugde, en ons kry contentment in God, in hierdie vrees van God. So ons gaan nog gaan kyk na hierdie type vrees wat God het, van die breek om op. Proverbs geef jou baie verduidelikings van die type vrees van God. Ek het maar een paar gebruik hier. So Psalm 111 vers 10 sê, that brings many blessings and that benefits, en die benefits daarvan, van hierdie vrees van God. Proverbs 1 vers 7, for 1 verse 7 leads to life, wat beteken ewige lewe, het bring rus, het bring vrede en dit bring contentment. En in Proverbs 19 vers 23, it says, it's the fountain and life. So is een fontein wat borrel, hierdie vrees, is een fontein wat borrel wat jy by die voete van God hou. So hierdie vrees is uit liefde uit. En dan gee dit vir jou ook lewe. Ons kan sien in Proverbs 14 vers 27, sê het, it provides security and a place of safety. So in hierdie vrees is daar sekuriteit, en in hierdie vrees is daar veiligheid, wat so wonderlik is, want so type vrees wil ek kan wees. So type vrees bring beloftes, so type vrees bring seëninge, so type vrees benefit vir my. Ek bedoel, waar werk jy vir iemand, en jy kry al hierdie dinge, jy kry om by die huis van die Here, jy kry om in die koninkryk, selfs op hierdie aarde sal God vir jou voorsien, en hy sê vir jou, ek gee jou die sekuriteit, ek gee jou die veiligheid, ek gee vir jou die lewe, ek gee vir jou rus, ek gee vir jou vrede, en jy gaan content wees daarmee, ek bless jou, en jy gaan gebenefit word in hierdie vrees van God. Ons kan sien dat in die Oud Testament, moet Abraham vir Isaac leer, en Isaac leer sy seuns, hy leer vir Esau en vir Jacob, van die vrees van God, van toe God verskyn aan Jacob, toe sta een vrees, en God sê, moet nie vrees nie. Hy kom by Abraham, hy sê, moet nie vrees nie. Hy kom by Moses, en Moses
steek ons gezicht weg van die aangezicht van God. En God sê, moet nie vrees nie, soos kan sê, elke keer als God komt naar hierdie manne toe wat hy uitgekies het, sal God altijd wil sê, moet nie vrees nie. So daar is die belofte daarin. So as ek kyk, soos ek gesê het, in Proverbs 14 vers 26 sê dat weer, it's strong confidence in this fear, and then there's a refuge in this fear for God. So as kan sê, that's confident, jy is confident in hierdie vrees van God, het hou jou veilig, het gee jou sekuriteit, en daar is een refuge in hierdie type vrees van God. Hierdie is die type vrees wat ons van praat, wat sê, dit is een beneficial vir jou, wat betekent dit benefit jou, en dan sê ons, dit is goed vir jou, dit is favorable, en it's advantageous vir jou, want daar is advantages in hierdie vrees. Ons kan sê die advantages is blessings, benefits, is lewe, is rus, is vrede, is contentment, is sekuriteit, en dat is een place van veiligheid daar. So dit is die type vrees wat God jou aanbiedt. Wat hy sê, vrees my. En hierdie val als onder daar die vrees. Ons kan ook bykie verder gaan en ons kyk in 1 Johannes 4 vers 18 is dan, as ons gaan afeindig naar die einde toe, en daar is een ander type skrifjes wat ek wil ingebreer het, soos met Jacob. Jacob het gevrees, en toe hy oorgaan, toe hy worstel met God, verander sy naam naar Israël. En hy kom by sy broer en het geen vrees, maar het respect. Ons kan kyk na Petrus. Petrus het die Here 3 keer verloon. Maar toe die Heilige Gees op hulle kom neerdaal, toe het hy geen vrees vir hierdie boodskap nie. Ons kan ook kyk na Moses, soos ek gesê het. Moses het moord gepleeg, toe hy uit van iemand weet van hierdie moord, toe het hy gevlug van vrees, maar God bring hom terug. En hy is in die vrees van God. So as jy in die vrees van God is, oorkom jy aan die ander type vrees. Ons gaan een bykie verder af en ons eindig af. Hulle sê, there is no fear in love, but perfect. Dit is 1 Johannes, 1 John 4 verses 18, en ek eindig af met twee skrifte. There is no fear in love, but perfect love cast out fear. For fear has to do with punishment, and whoever fears has not been perfected in love. So hierdie skrif is een hardwerkende skrif. So ons gaan bykie, because no one is perfect. Geen persoon is perfect nie. Net die Here Jesus het gekom en hy is perfect. So God reminds us through the Bible, from Genesis to Revelations, not to fear. So fear not. Isaiah 41 verse 10 encourages us, do not fear, for I am with you. So ek eindig met hierdie twee skrifte af. Die skrifte wat sê, ons is nie perfect nie. Ons is glad nie perfect nie. In Johannes 4 vers 18 sê, ons moet perfect wees in liefde, maar ons gaan nie nou wees perfect in liefde nie. Maar Isaiah sê, ons moet nie vrees nie, van God sê, hy is met ons. So dis waarmee ek afeindig, ek wil u groet en ek hoop ek het iemand bemoedig, ek hoop die Here het u bemoedig vanavond vir die type vrees is, hy enige vrees is. Godse vrees is die beste vrees wat u gaan kry. Godse vrees oorkom alles, so ek wil u bedank vanavond aan al die Christkerk familie, en een en elk wat daar is, jonk en oud, mag jy hierdie hier reiklik sien, en mag jy in die vrees bly van onze hemelse God en Vader, deur die Here Jesus Christus. Ek wil jy groet, en ek wil vir jy dankie sê, en jy moet een geseënde aand het. Amen.